Right, so ons is bij CSEC. Ons is bij CSEC en Paternoster, Titi's Bay. Nou, er is een paar goed wat vandaag moet gebeuren. Ons definitief eerste hout gaan al. Al ons hout opgebruikt, gestrand. Niet erg op plan om 3 zakken uit te gebruiken. Maar, anyways. Dan daar gaan checken of ons kan lighuis toe gaan. Dit is een flippin' cool lighuis wat hier nabij ons is. En ons is bij die see, so ons gaan definitief in die water moet kom, al is die weer nou nie fantastisch nie. Waar is die sleutel? Nee! Hier is het. Op je lijn zien. Maar is op mijn lijn zien. Oké. Okay. Rijk je pannenkoek? Ja, hier is een pannenkoek zo nog wat doen. Hoe koud is hy water? Vrij koud. Hoekom? Oké, okay, so die son is nou een klein beetje uit. Ik denk ons gaan die kans gebruik om nou te swem, maar vir die van julle wat nie weet nie, die Weskusse water is koud. Ek gaan definitief in 'n wetsuit swem. Alright, so swemmers gedoen was vrek koud geweest. So ons kan dit aftik. Dis af. So al wat nou oorbly is die lighuis en die stap. Nou met die stap is dit 'n bietjie van 'n probleem want met die vorige vlog wat ek gedoen het, het ons van IJsselfontein af gestap wat dit Langebaan toe. En ek dink ek het net so trap. En my enkel is een klein beetje opgeneekal, so Kula, misschien kan ons net om die... Ja, om die lighuis stap. Ons kan net om die lighuis stap. Nou, met die lighuis, dit is eindelijk nogal interessant, ek het een beetje gaan oplees en goeders oor dit is. Die Columbine lighuis van Titi's Bay is vernoem na een skip wat ingekom het en gestrand het omtrent 1.5 kilometer hiervan af. Nou, hierdie lighuis was Suid-Afrika's eerste lighuis wat missein gehad het, 'n ligsein gehad het en 'n radiosein, wat daai tyd nogal heavy technologies gevorderd was. Nou, al ding is wat dit self terugsit is, dit was een van die laaste bemande lighuise van Suid-Afrika. Nou, soos ironies is teen die hele technologiese ding. Dan de man het nou net ingestap. Nou, in 1973 was die Cape Columbine Natuurreservaat gestig, wat nou wel ooral bekend is as Titi's Bay. En ek dink, totdat jy nie kom nie, kom jy nie erg achter hoe great het is dat hierdie 263 hektaar stuk grond langs die kus gestig is. En as jy nog hier in hierdie area was nie, of sou jy regtig nie weet hoe great dit is om so naby aan die see te leef nie.
Alright, so ons sit nou 'n bietjie met van 'n probleem. Die lighuis is net oop op weekdae. Maar wat nou? Nou moet ons gaan stap. Lus om stap nie. So die lighuis was 'n bietjie van 'n Gelukkig het ons die shots gekry met die drone. En die laaste bietjie lighuis kan uitgeskraap word. Ek weet nie of jy al kan sien nie. Die stap het ons gedoen om die drone shot te kry. So dit was nou nie baie ver, 400 meter, maar dit was gedoen. So ek skiem Dan nie die suksesvolste dag hier, is dit ook die onsuksesvol. So ja. Ciao.